Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Hebreërs 12 vers 1 en 2 sê: Daarom dan, terwyl ons so 'n groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons ook elke las aflê en die sonde wat ons so maklik omring, en met volharding die wedloop loop wat voor ons lê. Die oog gefestig op Jesus, die leidsman en volëinder van die geloof. Weet jy wat is die grootste fout wat ons maak wanneer ons oorweldig word deur omstandighede? Om net gefokus te wees op dit wat verkeerd is. Ons vestig ons oë op dit wat verkeerd is in plaas van op God. Op wat is jy gefokus op hierdie stadium van jou lewe? Want as jy op 'n plek in jou lewe is waar jy besig is om heeltemal moed te verloor, is dit nie van God af nie. Hoekom sê ek so? Want jy kan nie mismoedig wees en op God gefokus wees op dieselfde tyd nie. So wat is ek dan veronderstel om te doen wanneer ek oorweldig word deur my omstandighede? God wil hê jy moet sterk staan. Wat beteken dit om sterk te staan? Dit is 'n houding waarin jy jou vertroue in God sit. Met ander woorde, jy hardloop nie God vooruit nie, maar jy staan ook nie terug nie. Jy staan sterk en vertrou God om in jou situasie te werk. Dit is nooit God se wil vir jou om weg te hardloop van moeilike omstandighede nie. Hy wil jou leer dat hy die oplossing is vir elke situasie in jou lewe. Ons probleem is, ons wil altyd weet hoe God vir ons gaan deurkom. Om egter in geloof te wandel, beteken dat wanneer ons moeilikheid het, ons nie al die antwoorde hoef te hê nie. Want as ons al die antwoorde gehad het, sou ons nie nodig gehad het om God te vertrou nie. 'n Mens kan kom by 'n plek in jou lewe waar jy gemaklik is met die feit dat jy nie weet wat voor lê nie. Ware geloof in God sê, ek vertrou U, al verstaan ek nie alles nie. Dis juis in die moeilikste tye in hierdie lewe waar jou geloof die meeste groei. Elke keer wat ons deur moeilike situasies saam met God gaan, leer ons om hom meer te vertrou. Hy is die weg waar daar geen weg is nie. Here, help my om my volle vertroue in U te sit wanneer ek voel ek word oorweldig deur my omstandighede. En in die tye wat ek nie kan praat nie en nie weet wat om te sê nie, help my om stil te wees en te weet dat U God is. In Jesus naam bid ek dit. Amen.